Goeienaand almal. Baie hartlik welkom vanaand hierdie baie spesiale geleentheid. Ek wil niemand uitsonder nie, het soveel mense moeite gedoen met alles, maar baie welkom veral aan die kromdraaiers en die rooibergers. Net ons niemand uitgesonder nie. Ons is baie bevoorreg om julle hier te hê saam met ons en mag die Here ons almal seën met hierdie geleentheid. Ons gaan nou ons Vader sing. Jy kan staan. Hoe wie het elke
want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer, U grote naam.
Jesaja 9 vers 1 tot 6. Die volk wat in duisternis ronddwaal, het 'n groot lig gesien. Hulle wat in 'n stuk donker land woon, oor hulle het 'n lig geskyn. U het die nasie vermeerder. U het hulle vreugde groot gemaak. Hulle ervaar vreugde voor u, soos die vreugde in die oestyd, soos die wat juig wanneer hulle buit verdeel. Want die las van hulle juk en die hout oor hulle skouers, die stok van hulle slawedrywer, het u verpletter, soos op die dag van Midian. Ja, elke stewel wat stamp, het 'n gedreun. Elke kledingstuk wat in bloed gerol is bestem vir verbranding, is kos vir die vuur. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Die heerskappy is op sy skouer. Hy word genoem wonderbare raadgewer, magtige God, ewige Vader, vredevors. Gerrie. Welkom, oor stille nag van vrede, onder die Suiderkruis. Voel julle ook nou sy warm liefde, as ons die dag gedenk. Dankie Hemelse Vader dat ons in hierdie tyd die dag kan gedenk, toe daar 'n kind vir ons gebore is, 'n seun vir ons gegee is. En hulle noem hom wonderbare raadsman, grote God, liefdevolle Vader, vredevors. Baie dankie Hemelse Vader dat U na hierdie aarde toe gekom het, om onder ons te kom bly, om vir ons te kom leer hoe ons moet lewe. Maar U het nie net aarde toe gekom daarvoor nie. U het ook aarde toe gekom om vir ons sondes te sterf. Dankie dat U liggaam vir ons verbrysel is. Dankie dat U bloed vir ons gevloei het. Ons sal vir U ewig dankbaar wees daarvoor. Maar Vader, vanaand wil ons sing, ons wil jubel, ons wil juig, want ons Verlosser leef. Ons is elke dag so bewus van U teenwoordigheid in ons lewens. Dankie vir versorging. Dankie vir onverdiende liefde. Goedheid en guns, ons elke dag uit U hand ontvang. Ons kan nie daar sonder lewe nie. Maar vanaand wil ons regtig met ons hele liggaam, met ons stem en met alles in ons is, wil ons U verheerlik, ons wil U naam groot maak, ons wil saam met die engele sing. En ons vra dat U asseblief hierdie geleentheid sal seën tot eer en verheerliking van U groot en heilige naam. En as ons vanaand later uit hierdie gebou uitstap, dat ons sal weet, ons swakke hand is in U sterke hand, en U lei ons elke dag op ons lewenspad. Amen.
geboorte van Jesus. In daardie tyd het keiser Augustus 'n dekreet uitgevaardig dat die bevolking van die hele ryk geregistreer moet word. Dit was die eerste volkstelling wat gehou is toe Cyrenius prokurator van Syrië was. Almal het gegaan om hulle te laat registreer, elkeen na sy eie dorp. Josef het ook gegaan. Hy het van die dorp Nasaret in Galilea na Judea gegaan, na die stad van Dawid, wat Bethlehem genoem word, omdat hy van die huis en nageslag van Dawid afkomstig was. Hy het saam met sy verloofde Maria, wat swanger was, gegaan om hom te laat registreer. Terwyl hulle daar was, het die tyd aangebreek dat haar kind gebore moes word. Sy het geboorte geskenk aan haar eerste kind, 'n seun. Sy het hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar nie vir hulle plek in die herberg was nie. Maria deur Elisabeth Eybers. 'n engel het dit self gebring, die vreugdeboodskap, en jy het 'n lofsang tot God se eer gesing. Maria, nooi uit Nasaret. Maar toe Josef van jou wou skei, en bure agterdog jou pla, het jy kon dink, dat eenmaal sou hy die hele wêreld skande dra? Toe jy soms met 'n glimlag langs jou liggaam stryk, die verte instaar, wis jy met hoeveel liefde en angs sou hy sy hele vaart aanvaar? Die nag daar in die stal, geen een om in jou nood by jou te staan, het jy geweet dat hy alleen Getsemane sou binnegaan? Die vorste uit die ooste kom, om nederig hulde te betoon. Wis jy, hoe die soldate hom, as koning van die volk sou kroon? En toe hy in jou arms lê, met sy mondjie teen jou volle bors, het jy geweet, dat hy sou sê, toe dit te laat was, ek het dors. Toe dit verby was, en hy met sy vriend Johannes huis toe gaan, Maria, vrou van smarte, het jy dit toe reeds goed verstaan? So word hy ons verloor.
gee die reg tot kunskap aan die wat glo in hom. Juist daarom juich ons harte opnieuw die Kersfeestyd. Ons Heiland is gebore, vertel dit wereldwyd.
Daar was skaapwagters in dieselfde omgewing wat in die oop veld gebly en snags hulle skaaptroppe opgepas het. 'n Engel van die Here het aan hulle verskyn. In die hemelse glans van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het geweldig groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: Moenie bang wees nie. Kyk, ek bring vir julle boodskap wat vir die hele volk 'n bron van groot vreugde sal wees. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid as verlosser gebore Christus die Here. Dit sal vir julle die teken wees. Julle sal 'n pasgebore kind vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n hemelse menigte wat God loof. Eer aan God in die hoogste en vrede op aarde vir die mense in wie God welbehaag het.
is in Bethlehem, Judea gebore, in die dae van koning Herodes. En kyk, daar het sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom. Hulle het gevra, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien, en ons het gekom om aan hom eer te bewys. Toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld, en die hele Jerusalem saam met hom. Nadat hy al die leierpriesters en skrifkenners uit die volk bymekaar geroep het, het hy by hulle navraag gedoen oor waar die Christus gebore sou word. Hulle het vir hom gesê, in Bethlehem, Judea, want so staan daar by die profeet geskryf, en jy, Bethlehem, in die grondgebied van Juda, jy is glad nie die geringste onder die regeerders van Juda nie, want uit jou sal daar 'n leier kom, wat vir my volk Israel as herder sal lei. Daarop het Herodes die sterrekenners in die geheim ontbied, noukeurig by hulle nagevraag gedoen oor waarheen, wanneer die ster verskyn het, en hulle na Bethlehem gestuur met die opdrag, gaan vind noukeurig alles oor hierdie kindjie uit. En wanneer julle hom gekry het, laat my weet, sodat ek ook kan gaan en aan hom eer bewys. Nadat hulle gehoor het wat die koning gesê het hulle vertrek. En kyk, die ster wat hulle in die ooste gesien het, het voor hulle uitbeweeg, totdat dit tot stilstand gekom het, reg bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, het hulle 'n onbeskryflike groot vreugde ervaar. Nadat hulle die huis binne gegaan het, het hulle die kindjie by Maria, sy moeder, gesien en neergekniel en aan hom eer bewys. Toe het hulle skatte oopgemaak en vir hom geskenke aangebied, goud, wierook en mirre. Ek stuur vir jou 'n ster, want dit is Kersfees, 'n lig wat helder skyn, een wat alle donker en bang nagte so stil laat verdwyn. Dalk jy ook in jou woning wat na hierdie lig verlang, bind dan net 'n touwtjie om die sterpunt, sodat jy dit daar kan hang. En salens, my vriend, as die skemer te daal, dit miskien vir jou voel of die nag jou kom haal. Onthou om te kyk, draai jou gesig, na die sterre laat wink, na daardie ewige lig. Ek dink vir jou oor die Melkweg hierdie Kersfees, 'n oneindige sterreskaar. Selfs al staan jou huis onder wolke, die sterspoor loop steeds daar. Vind vir jou 'n plekjie in die oopte, om in die towerglans te staan. Wend jou blik tot waar die liggies vonkel, in 'n silwer hemelbaan. Weet dan, my vriend, soos die lig van 'n ster, is ek ook daar, al is ek ver. En ek hoop dat jy wis, die waarheid staan so, ek wou by jou wees, dit moet jy nou glo. So ek stuur vir jou 'n lig in hierdie feestyd, 'n blinkster om op te hang. Ek is seker, daar's 'n hoekie in jou woning, wat na daardie ster verlang. Nieuwe hoop
Kom ons staan.
Ons gaan nou die seën uitspreek en daarna gaan u geleentheid kry om die seënbede te sing ook. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig na jou toe oplig en aan jou sy vrede gee. Amen. Skyn sy